Good evening. Assalamu alaikum. Hope everybody's well. It's just gone 8 p.m. Here in Beja, Port Elizabeth. Guys, this is probably one of the most daunting interviews I've ever done in my life. I have been doing this for the longest time, as you know. Do it every Tuesday and every Thursday and every Friday. Sorry. We interview people who are on my Facebook. I call it Bedu and his Facebook friends. And for now, as you can see, I'm talking to myself because there's no one there. Oh, there's one person there now. But what we're going to be doing is we're going to be chatting tonight to my father. And one of the biggest reasons is because they are here. They've been joining me in for a couple of days, firstly. And secondly, we are starting to prepare ourselves for, let me just check if this setting is right. We're starting to prepare ourselves for Ramadan. So this is going to be the last interview for the last couple of months. And for those who've joined us before, you know, it's been a hell of a lot of fun. We've learned a lot of things from various people on my Facebook. And I think that was the idea of this project. I see there's already 8 people who've joined us. So that is very much different. And like I joked before, and I said, I've never really done this before. I've never really interviewed my father or my family. My family are amazing people, as are most of our people from the Cape Flats, Cape Coloured Malay, especially community. And a lot of us have stories to tell. And I think it started when my cousin and I were saying that our parents for most of our lives have not really opened up to us a lot, and respectfully so. That is how they were brought up. And it's also nice just to hear some good stories and to hear stories of how they grew up, the hardship, the fun moments, the good times, the back then it was better as opposed to now kind of a thing. So yeah, very excited. I see there's 20 people up here already. Welcome, welcome, welcome to the final episode of Bedu and his Facebook friends. I quickly just need to check my banner. If my banner is okay, I'm gonna edit this and say chatting to my dad as opposed to anybody else. So give me a couple of seconds. Let me quickly just do this. Chatting to my dad, like such. There we go. Save it, and there we go. Scrolling. Okay, let's quickly see who's here. Like the Konich with Emily. Lance Janari, hello. Lance is the guy behind Scuttle Clothing. Welcome, Lance. Hope you're well. Hassan said salam, Bedu and friends. Celeste Bella Overmeyer, I'm here. Welcome, love. Haven't seen you in a while. This is the lady that I interviewed the very first time when I tried it out. She'll never make me forget that. Ezra Surf, hi, ek is ook hier. Wacht. Ooh, you got to feel goed is there. Colin Thorne says salam to the Adams family. I was your first. I get the first question. Now, this is my question and answer. Sadika Goliath is here. Mo Gabriel Phillips is here. Shiraz Kasman, salam. Please tell mommy to also say hello. I will definitely do that. Elizabeth Lobsha says salam. Hello, Elizabeth. Maimuna, my cousin. Maimuna Sali, I'm here. Salam. Daniel, good evening all. Yvonne Lotte says I'm here. Yvonne Lotte is obviously the lady from Quebec. And my beautiful friend, Brownie Brooks, looking forward to this. Thanks, Brownie. Welcome, welcome, welcome. Okay, hier's nou ook genoeg mense. Abdul Hakim is ook hier vandaan, kom alles uit. Ek gaan het control. Met paniek en alles uitvertel. Ons gaan niks praat van die stories op. Hy doet kopie in die kooi en nie. This is not that kind of an interview. Okay, there's just too many comments coming now. There's 40 odd people watching us. Ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to welcome my father, Mr. Ebrahim Adams. We're going to just chat and find out what he's about and what his life story was about. Derek, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah and good evening to everybody. Just a little bit closer to me, can get you into the camera. That's it. Right, so this is my dad. As you can see, we look alike. First of all, you were born in 1939. Which makes you how old? 81. 81, yeah. So that's a lot of experience. Quickly, just then, your parents, your mom and dad, where were they from? My mom was originally from Newlands and my dad was from Claremont. Okay. And your upbringing, you obviously grew up in Claremont, in Newlands, in Netherlands. I was born in on the corner of 2nd Avenue and Leicester Street in Claremont. Okay. And then when I was a couple of months old, we moved to Newlands. And I grew up in Newlands. My address was number 2 Cardiff Street, Newlands. It was off Kildare Road, opposite St Andrew's Church. Clearly remember, it was number 2 Cardiff Street. Okay. Hier's nog mense wat nou sê vir ons dit. Ahmad Alberta sê alaikum, Zainab is hier, Maimuna is hier, Maimuna Sali, Sadiq Dawood. Sadiq Dawood sê away my mense from Claremont.
Hassan Hendricks is here. Salam, Ami. For those who don't know, my family calls my dad Ami. Eustacia, good evening. I hope you guys well. Guys, I'm not going to be able to answer everyone's question, but I'm going to try and put it up there. See if Ix Sunday is also here. Very good friend of mine. You know what the camera is? So for Ix Sunday, salam for Ix. I hope you're well. Badrunisa Adams is also here. Love you, Ami. So there you go. That's my cousin who's living now in Turkestan. Okay, so just quickly, if we can go back to where you grew up. What was life like back then in Newlands for you as a kid? Well, it was, we grew up, you know, at that time, like today, like in this time, you find 3 different types. You find the upper class, the middle class, and the lower class. Yeah. And we were the lower class. Yeah. I grew up very poor. I can tell you that my life, I grew up very poor. And my dad was only a walker, selling fruit and vegetables. Yeah. And at the time, cars were very scarce. And there were only little cars, and the others was fish on cars. Yeah. And my dad used to walk with what they call a vine key. Selling fruit. Selling fruit, Yeah. okay. Yeah. And in any case, and that was our income, so we grew up very poor. As time went along, as I grew older and I began to go to school, I went to school at Talfalla Primary School in Claremont. Okay. And at that time, there were only 4 up to standard 4 at that time. Equally today, it equals to, from standard 4 equals to grade 6. Grade 6, yeah. And from Talfalla, I went to Livingston High. Okay. And I can clearly remember that... They played break van Livingston High. Okay. We're slat those Engels. And Livingston High was... Okay, Marco, we can't see your daddy properly, so you're going to have to come a little bit closer. And so you must look at yourself in the camera. Okay, there you go. Right. Okay, right. Okay. So, in daardie tyd was standaard 5 en standaard 6 by die hoërskool begin. So ek was standaard 5 en standaard 6 in dieselfde klas, 2 jaar. En toe ek geslaag het na standaard 7, omdat ons groot geword het in 'n huis, ons weet nie van die elektriciteit nie en sulke iets nie. Ja. Ons het groot geword met keuse en lampe. En toe ek standaard 7 kom, toe sien vakke maar bietjie baie ingewikkeld, en dit was vir my, maar ek het maar gesukkel om te studeer in die aande, want deur die dag moet ek my pa gehelp het, hy het my geleer die ambag van walking, en moet ek vir hom gehelp het, want ek was die oudste. En in die middag, na skool, moes ek vir hom relief. Die walkers was altyd gewees in my neighborhood Claremont. Hulle was die afstraatjies daar gewees. Nou, almal die walkers het daar gestaan. Nou, daar waar my pa gestaan het my Ummi Rahmatullah, het sy by 'n winkel gewees, 'n klerewinkel. En ons het gestaan op die hoek in die klerewinkel, want nie, daar was een winkel op die hoek, 'n hardwarewinkel, en dan was die klerewinkel daar. Sy was die kleine daar, sy het gewerk by die winkel. Dan moet ek, as ek by high school was, en aan die middag moet ek huis toe kom, en moet ek gaan daar in die toilet daar van die winkel, dan moet ek my ou klere aantrek en my skoolklere uittrek. En dan daarvan af, en dan relief op my pa, en daarvan af gaan my pa huis toe. En dan moet ek oorvat, want hy het my die besigheid begin leer. En as ek daar klaar is, dan moet ek die waantjie optrek, huis toe, en dan was lekker huwel op, maar lekker styl gewees, maar bietjie swaar. En dat ek opgery met die waantjie, met die groente en goed wat daar oor is, en ek moet eers gesorg dat ek geld gewedien het vir die volgende dag, vir kosgeld, en my bietjie opdraan te gaan. Ja. In elk geval, en daarvan af moet ek madrasa toe gegaan het, daar was nie tyd vir speel nie. Muslim school vir ons, daar was glad nie tyd vir speel nie. En so het die aan omgegaan, en so die
dame gereteerd at all times. Ongelukkig het ek maar was het maar 'n bietjie ongemaklik om te gestudeer het in met die keuse en sit ook nie aan en ek was moeg aan my ek was weerig gewees en dan moet ek nog studeer en omdat ek in daardie toestand gewees het ek standaard 7 gedryf en toe 6 jaar daarna in elk geval ek standaard 7 dryf toe met pa met die skool en ek is die oudste nou moet ek nou die besigheid oorvat. Kan ek net net daar stop man, dit is 'n interesting story maar jy sê jy is die oudste. Hoeveel kinders was julle? Broers en susters nou? Hoeveel broers en susters was daar? Wel, ek weet ons was eintlik so my ouers my vertel het dat ek wat was dan was ons omtrent 16. Ja. Maar ons het nie almal ons nou gelewe almal te staan met gelewe en moet weer oorlede so 16 kinders gewees. En die laaste wat oorgebly was 7 want ons het lang jare by mekaar en die 7 wat tesame gebeur het, was die oudste van hulle. Ek was die oudste, ja. Now there's something that not many people know, the respect, and my sister sitting across me, she knows. The respect my dad's brothers, he only has one brother now, and sisters have for him is, I don't know, it's out of this world, and one of the reasons is because he was the Buddha, he was the father. My cousins are on here and they can tell you, my father basically took care of all his brothers and sisters. He put a lot of them through school, studies and stuff like that. Hoe was die responsibility as a young man? Ek weet nie die ou die dag gewees het nie en jy is hier nou die Buddha. En wat nou? Maar ek het maar bietjie ongemaklik gegaan maar wat my dit gemaak het, ek moes gedink het aan hulle. En my vader en my die skool het gaan omdat hom nog gefaal het. Het ek gepas, het ek miskien my verlange was gewees om verder op te studeer. Ek het nog nie 'n kans gekry nie. En so die jare aangaan het my pa in 'n ongeluk betrokke was met sy been. Toe moes ek die besigheid heeltemal oorvat. Nou is ek die sole supporter van huis en ek moet vir almal sorg nou. Daarom het ek my tyd gesacrifice en gesorg dat my susters en broers hulle geleerdheid het. Hulle almal goeie geleerdheid het. And that was your responsibility as ambassador of pa in Ons het toe ongelukkig het my ma en my pa toe geskei in daardie selfde periode. Ek en my susters en my broers het ons Witten toe verhuis. En daar van Witten af het ek nou my eerste job ek gaan werk het. En ek kan nog vaagweg onthou dat my eerste job was gewees by die General Post Office in die Kaap, die hoofpostkantoor. En ek kan nog onthou dat my wages was gewees, soos vandag se tyd, was gewees 5.5 en vandag se geld is dit R10.50 vir die maand. Yes. Hy was my wages gewees. Ja. En so die tyd aangaan, toe het my ma het ook maar so siekte gehad dat sy gelei het amper 6 maande, ja. En my pa was met die been en ek gesit. Toe moet ek nou alles kontrol. En soos die tyd aangegaan het ek maar nou saam met my ma gewees, ons het nou weg van ons pa, toe moet ek na alles sorg. Pa, toe ek alles, Buddha alles. En ek het my beste geprobeer en ek het al my ek wat nie toe met en ek kan nie meer madrasse toe gaan nie. Toe moet ek myself leer. Maar ek het maar aangegaan en so het ek my susters gehelp met hulle skoolwerk en my broers. En ek het vir hulle madrasse gegee, almal vir hulle geleer. Jy het vir hulle geleer, ja, geleer wat ek kan. Ja. Can you onthou, because I mean if you were born in 1939, you obviously went through a lot of stuff. Kan jy onthou, en ek weet maar met altyd gepraat van die dag, maar kan jy onthou die dag, die heel eerste dag, toe apartheid inkom? Is there something in your imagination where something you remember doing the last while, en skielik boom, as apartheid nou daar en ding is nou toch? Ja, die enigste ding wat maar ons was gewees, daar was nie apartheid nie. Maar dit was mos
die Unie van Suid-Afrika, the Union of South Africa gewees. Ons het ons geval onder die Engelse vlag. Deur die Engelse. Maar daar was nie apartheid nie, maar jy kan maar net so gesê het was apartheid. Toe kom die Engelse, hulle was ook maar baie oppressed. Ons moet ook maar vir hulle gesê het, baas en madam en die en dit, hoe ons ouers was geleer het. Daar was ook maar 'n verskil, alhoewel dit nie apartheid was. En toe die apartheid inkom, toe raak het nou al tougher. Toe moet ons nou vir die wit man sê baas en wat ewens moet ons aangevat. Jy praat nou van die Engelsman en die boere en so aan. Tell us about, I remember you, I don't know if you can remember, but tell me vertel 'n storie van toe Boeja, my grandfather, his father, army toe gegaan het, né? Op 'n klein oorlog. What were they promised and what did they get? Ja, okay. My pa hy was maar so hokke gewees oor regional. En toe het hom gepromis as hy uitkom van die army en is klaar, dan gaan hy 'n pet en kar kry. En hy tot vandag nog iets aan in die grond en niks gekry. En hulle het niks gekry, absoluut niks. As met baie mense hulle gepromis, baie hulle gepromis dat hulle bicycle, nie so 'n bicycle gekry wat ek toe bicycle. And you fought for your country, kind of. Yeah. Yes. Okay, earlier you spoke again, sorry to be emotional. Earlier you spoke about it was difficult omdat jy die oudste gewees het en jy moet uit skool te gaan het om ma en pa te help met 'n nuwe boete en so aan. Wat was gelet deur die evening classes? Jy het aan skool gegaan. Ja, okay. Op daardie tyd het ek het 'n bietjie bitter gegaan toe die geld was maar baie min gewees. My eerste job was gewees in poskantoor, die tweede job was gewees in Cape Times. Ek het 'n bietjie meer daar verdien. Maar ek het eintlik by die poskantoor hulle eintlik gesek. Ek het 'n blande gemaak daar. En by die Cape Times was ek ook gesek. Ek was gesek by die baie gesek ook. Ek was gesek by die Cape Times. Kom maar ek gesek by die Cape Times. Daardie tyd was werk baie skaars. Toe sê iemand die meeste ouens wat daar werk met vriende, as jy 'n job wil hê by die Cape Times, dan kan jy nie 'n moslim naam gee nie. Dan moet jy Christen wees. Wow. En toe van Ebrahim was my naam gewees Ebrahim Adams. That's my naam. See, I'm not the only guy that has more than one name. Bradley, Joe, but Gerald. So wat gebeur het een dag, op 'n dag, toe is daar iemand oorlede in ons familie, ons naaste familie. Toe moet ek nog gaan na die janaza funeral. En toe die volgende dag toe by die week kom, toe vra die baas van my, waar was ek gister? Toe sê ek van, ja, die funeral gaat met, wat, is my uncle of een het afgesterf. Toe hy vir my vra, wie was die undertakers? Toe kan ek op die undertakers, ek ken niks. Wat dit ek alleen daar vry ek ook. So you basically lost your job because you were Muslim? Ja, toe vly ek daar. Okay, van daar het ek ander werk gedoen. Ek was omtrent 17 jaar oud. Toe die week so skaars, ek moet werk vir my ouers, vir my ma en vir my susters. Ek kan nie werk bly nie. En toe gaan ek by die council week, sware week, nog nooit in my lewe Labor. Nog nooit in my lewe het ek geweet met aan my 16 name met 'n pik, 'n graaf, en hy was my elke dag toe, dit was vir 3 jaar lank. Wat in elk geval, toe ek nou eendag besef dat ek gaan nêrens in die lewe kom nie, ek moet maar 'n plan maak nou. En toe, wat maak ek? Toe gaan ek my register by Batchwood in die Wynberg in die aandskool. En daar het ek my geregister vir junior certificate. In 'n woorde staan dit 8 op junior certificate. Okay. En nou, as ek 'n dag is my swaar werk en as ek die aand in die huis kom, dan is ek so moeg en so weerie, maar ek moet nou skool toe nog gaan. Wat ek aan, daar was daar nie tyd vir eet nie, depends wat ons gewerk het en wat 'n plek. Ja. En dan moet ek maar hy sekere bus kry want ons skool staat 7 o'clock in die Wynberg. Ons ook in Witten gebly. Dan moet ek hardloop was ek moeg, hulle om die bus te kry en so. Nou dit was gewees ek moet 6 vakke gedoen het om my staan 8 klaar. 3 elke jaar. 3 elke jaar. Ek moet 6 vakke gedoen het om my staan 8 klaar te maak. Ek dink ek moet 'n plan maak, is nog bietjie ongemaklik, maar ek moet 'n plan maak. En die eerste jaar het ek daarom 2
vakke geslaag uit die 3 uit. En die tweede jaar toe ek teruggaan, ons het 2 jaar kos, en die tweede jaar toe ek teruggaan, toe het ek weer 2 vakke geslaag. En die derde jaar toe slaag ek 1 vak, toe het ek 5 vakke geslaag, en dan maak jy nog 1. Ja. En ek toe Blackberry huis toe gaan ek en ek so moeg en ek wil nie meer skool toe gaan nie. Maar op 'n dag toe dink ek, wag, daar was mos nie phones en sulke goed aan daai tyd nie. Toe moet ek skryf ek 'n brief na die tek toe. Toe vra ek hulle kan ek nie sertifikat kry vir 5 vakke nie. Skryf hulle terug na my toe sê hulle nee, jy moet 6 vakke. En toe is ek al klaar jaar of so by die huis, so dat omtrent vir my die volgende jaar, toe vat ek 'n boek, gelukkig gekry 'n boek van daai jaar, en ek vat 'n boek, en ek kan nog nou onthou, dis biology wat ek gestudeer, al op my eie, en ek slaag biology, en ek kry my certificate by die einde van die jaar. Wat het hy certificate gebedoel back in the day? A standard 8. What was the difference between die Rita standard 8 ek het you? Ja. The kind of, as a colored person, what kind of job was that? Standard 8 was baie groot geweest. Want ek kan nog onthou, daar was in die tyd, toe was daar, toe kan jy gaan teach it, 'n teachers course gedoen het in standard 8. Jy mag kan jou primary school gaan teach it. In elk geval, en so het ek oor die jare het ek maar hier in die dinges geweek, in die kantoor geweek, ek maar meeste van my jare clerical, ek het vooraf nie rondte geweek, en ek het clerical week, meeste van die jare gedoen. En die vakke wat ek gedoen het, kan ek onthou, het my baie gehelp, waar die clerical week concern. En ek kan nog vaak onthou, ek het Engels, Afrikaans gedoen, ek het bookkeeping gedoen, ek het commercial arithmetic gedoen, en ek het commerce gedoen, en ek het die ene wat ek laaste gestaan, biology op my eie. Wow. En ek het daai 6 vakke wat ek dit my gehelp met die clerical area. Okay. That was a story of the I didn't know, I don't know if you can remember, but you told us a story once, kind of the apartheid story, where you said you and your mom went into the bus and you were thrown out of the bus. Oh no, did you know that story? Is 'n bietjie lank gelede. Maar weet, as die bus vol is, en daar is klomp seats voor nog, maar die double decker. Ja, maar die seats behoort is vir whites, reserved for whites. En as dit vol is, en dan kan nie meer, ons was al geroep in non-whites, nie blankes, en dan kan nie meer, dan kan jy nie in 'n bus klim nie. Dan mag jy in 'n bus klim nie, dan moet jy wag nou vir die volgende bus. And I remember you said to me your mother she wasn't feeling well. Ja, that's right, yeah. Yeah, and sorry, lump in my throat. And they asked the driver if they can't sit there because his mom is not feeling well, and they said no ways, yeah. Wow. That was nog nie, ja, apartheid geweest. Anyway, ons gaan 'n bietjie lighter because it's a bietjie dark. Speaking of buses, Terry was for hoeveel jare 'n bus driver, and I just wanted to introduce this. We've got this running joke in our family, like who's more famous. I say, my pa, only I'm not kidding for me. You know, my sister does the same, and I do the same, or whatever. But when I was a lighty, my pa literally knew everybody. If he didn't know the person, he would speak to the person. It's dear, my pa and my ma, but I can appreciate speaking to anybody, because even when I grew up in the apartheid, here's a quick lesson. We worked together, we were just out of apartheid, and I could tell my father had a second-hand a furniture store, and I worked with him. And it was moeg, guys. And we're sitting down, and a black lady walks in for this argument. And my dad nudges me, "Kom, staan op." And I was like, "Bruh, ek is moeg. Ek het die hele dag gewerk." And then he gets up as well when other people came in, and that's one of the things I've always learned from my father is respect people no matter who they are or what their background is. Maar alright, with the prelude wat ek wil nog gesê het is my pa het met bus gery. And people used to know him because he was a funny guy, he chatted to everybody, he made jokes, and maar hy's harrig toe, hy is my sister, is baie harrig. Ek kan nie vir hulle vertel nie, dit ek kan vir hulle vertel. Vertel ons van die bus storie, hoe lank het jy op die bus gery? 12 jaar. En het jy gery, was dit double deckers en Ons het geleer, in daardie tyd was daar 6 verskillende busse wat jy moet leen uitpas, voor jy is 'n busdrywer kan kom. And your best memories of being a bus driver is obviously as a yellow klop, but like what is die lekker memories van?
ek kan 'n boek skryf by die bus. Ek kan 'n boek skryf. Ek kan nog gister die joke vertel vir my dogter. Dat op 'n Saterdag, net ongelukkig toe ek die Houtbaai-roete, en hy is van Wynberg af na Houtbaai toe. Ja. En op die hoek daar was 'n bar gewees. Wat was die bar se naam? Ja, geval daar in Wynberg. En op 'n Saterdag, as ek daai skof doen, dan bied ek hier. Oh, dit is lekker. Groot dinge hier aan die gang. Nou is die seat voor whites only. Die manne verstaan niks, because die manne nog lekker aan. En dat nere kan in die aisle as mens. En nou kry ek en toe die dag dat ek so kop sit, die ouens rasing gaat aan. Daar was twee roete gewees Houtbaai toe. Dus die ene route wat Constantie die gaan. Ja, dit is 'n wide road, dis 'n wide road. Hy gaan net so. Ja. Ek stel gestel en die ouens raas so. En ek los die steering. Maar ek was so gewoond toe op die bus, laat ek bied om die bus te kontrol. Toe skree hulle toe hulle, wat stel toe hulle op. Dis die enigste manier wat ek wil kan kry op te raas, van my kop was seer. En toe skree, drywe, wat maak drywe toe, los ek die steering toe, wat te kontrol ek die bus. Sy les wat wie doen, maar men die gewoon moet. Lag my maar die background. Okay, dis wat ek toe op die kansel geleer het. Ons het die hele Lansdowne road van Claremont af van die brug af. Dit is ons het geroep gangs. Elke ene week of wat so wat, daar was jy moet gaan week. So sections in ander woorde. Ja, ons moet gaan week om toe die pad weier gemaak daar, elke toe kom ons daar. Toe moet ons daar weier maak daar van Lansdowne se railway line. Die stasie. Ja. En jou maat nie veel daarvan gehoor nie. In Lansdowne nou oor waar die dinges nou is die Salvation Army. Ja. Daar het jou ma gebly. Ja, ook in. En toe moet ek binne in jou ma se plek week, want die kansel is stukkie gevat om die pad weier te maak. En daardie ding begin, toe sien ek die meisie kom nie sy uit. En sy gaan skool toe. Away girl. So en daar het dit begin. Maar ek het nie geweet wat haar ouderdom was nie. Maar ek het maar nog baie jong geleef, al die jare, ek lyk maar nog was het tingerig. Maar ek het geweet haar ouderdom, en so was ons, toe ons vriende geword, dat ons vandag 52 jaar getrouwd is. Wow. En nie net dit nie, ons is vriende al vir 62 jaar. Ja. So En daarom het hulle so baie skel nou. Kyk nie, dit hoef ons maar so stel, hulle skel ooit enige iets nou, but, laat my suster of ek, een van hulle uitskel aan die vende, hulle, los jou maar af, hy wat erg te doen. Seker was dit was, okay, for those who don't know, my father also sings. Nou, die het 'n hele paar dinge gedoen. Voor ons kom by die singery, vertel vir ons in die ou dae, hoe was die bruidegom? Because that is, like the Muslim community especially, there was lots of singing and jovial things. Ja. So ek, by ook nou trou, van Sondag, wat gebeur leading up to Sunday? Ja, okay, in die tyd was net singers gevra om te bedien. Die waiters moet net moet singers wees. Was hier, dan is catering companies. Nee, daar was nie sulke sy. Die mense het self kos gemaak en al die lekker goed gemaak. En ek was omtrent 14 jaar aan een bediener. En ek kan nou op die laaste. En daarom is jy heel dag gesing het, en die, en maar as het baie lekker was geniet. As daar wat ek die singery opgetel, nie eintlik opgetel het nie. Die singery kom eintlik van my ouers af. Ek gaan eers vertel die storie waar die singery vandaan kom. In die Nieuweland was daar lady agter ons, maar ons vensters teen mekaar. En na elke oggend kom jy daar 'n singer, dan nou my ma was 'n singer. Sy het 'n mooi stem gehad, en my pa het self 'n mooi stem gehad, ek het maar van hulle af geluister. En dan elke oggend kom die leier sing dan nie, ja, en toe een oggend, die dinge hier, sy naam was Ernie gewees, Ernest. Die dinge, nee man, sy kan nou vir my klaar maak, en daar sing ek nog so song. Maar my ma kom uit daar nie, hou jou blid die bek, sy some pons. Maar ek het aangehou. My ma was die eerste een wat uitgeskel het. En soos die jare aangegaan het, en toe ek begin famous raak in die singery, toe was my ma eintlik my beste grootste fan.
Maar nou sê vir ons nou, wat het gebeur by 'n bruid, like preparing for a wedding en allemaal daai tipe van dinge en soos landsound weddings se kant. Alright, dat baie gebeur met bruide, maar die funnieste iets van my wat gebeur het is alright, ons bekende mense. En toe ek het bediene, ek meeste van die tyd was ek het bediene om die besigheid te organise. En hulle het naar 'n klein huisie gegaan, want meeste huisbreider gewees. En dan in die hol was daar breider, maar en toe kom we die breid en ons ook mos in charge. Maar die aand toe sê ek vir die ouma, die procedure was gewees. Die dag is daar waar moet koek en goed is opgesit op die tafel. En dan in die aand, dan los ons die koek op die tafel, haal net die luie goed af. En dan kom die sappe mos nou in. Maar toe ek nou besef dat, is 'n klein huisie en as 'n klomp goed, as bekende mense, as 'n klomp goed. Toe sê ek vir my bedieners net daai aan, ek sê vir hulle, haal alles af, maak dit skoon, want ek het al gesien, as stryfvul en as ryfvul en as styf en as alles wat goed is wat gaan kom, dus ek, daar is die plek wat die goed is nie. Hier kom die ou man, kom hierdie kom byse wat in charge nie kom bys, stuur weer die manne terug, hulle moet weer die borekoeke opsit, alright? Toe hulle net die borekoeke opsit, toe hulle goed instuur, toe staan die bedieners, Isa moet 6-7 bore op elke arm. As die plekkies dan, toe sit ek een kant, toe tek op een kant. Doen nou wat julle wil. Ek het mos die het bedien. Ek kon mos organise en nou betawel oop wat ek kon nie op 'n skool wees dat ek een kant. Hy was die een dag. Ek het baie dinge, ek het baie bekende ouens ook ontmoet. Hoe Mr Adams daar gaan en Talib, ek het amper al die sangers ontmoet. En ek was bediene in die apartheidjare was ek bediene in amper al die halls. Tafelberg. So hulle het hierdie gesoek om kom. Ja, ons moet bediene mos dat jy sangers. Ja, net sanger. So ek kan maar sê ek was deur die hele peninsula was ek bediene. Nou ek spreek hoe weekie singery dan. Ja, nee, sangery week so. By 'n break nou spesifiek. 'n break, ja. Dit was dinges gewees vir jou. Dit was jy moet as jy strooijonkers of in 'n breed of 'n strooimeisie, dan met die strooijonker dan vra hulle 'n liedjie of 'n song van die strooijonker eerste. Nou jy klaar gesing het, hy was 'n president. Dan met die strooimeisie vra hulle 'n liedjie van die strooimeisie. Maar ons het wat lekker ge-enjoy. Daardie tye was dit 'n heel dag breed, dis wat dag nie. En nou was 'n heel dag, wat dag is dit met by die middag of die aand. Ja, maar dit kos 'n klomp geld. Sappe en almal dit kos 'n klomp geld om 'n dag op breed te. Nou het ons in die oggend Saterdags aan. Hy was joyful aan. Dan was hulle die trimmery gedoen. Nou moet hulle hy het hulle getrim nog met krinkelpype en so. Maar nou gaan ons die trim. En while ons trim, dans hulle die jongspan aan die ander kant. En dan as dit klaar is, en dan Sondags, nou we weet ons gaan nou uit. Daar was die bus nie goed, ons moet loop. Ek kan nog onthou was in Clement gewees ook die bediene vir 'n breed, ek en my vriend. En ons kom van die trimmerere oggend, ons kan nie so oop maar loop tot binne weten. Ons loop dit daar. Ja. Nou is die trou is 10 o'clock. Is die trou. En dan vanmiddag is die breed. Nou gaan ons na die trou toe. En nou gaan ons die after toe, gaan ons na die breed toe. Nou kan dieselfde hoe voel ons. Maar ons sing heel dag by die breed. Ek het al baie heel dag laat sing by die breed. As ek eens begin, as ek net nog een kan hulle. Hier is wat klaar die mense wat nog sit hierdie hulle breed gesing. Rafika van Mutasali wat was op pas gebly het. En Fatima, my cousin Fatima Padres is dit. Ek kan nie meer tel by wie se breed is. Maar nou, kyk ons kan nou nie praat van singry nie en kan jy net nou pos 'n numbertjie of iets. Maar jy was so 'n stukkie gooi. Wat kan. Nou het wat van haar? Ja. Faiza se breed op ons gesit. Ja, ek het oral gesing. Goeie was so 'n numbertjie. Almal vra dat ek moet saam sing, but that's not gonna happen because ek is 'n actor. Ek is 'n singer. My own uncle, one quick story, my uncle introduces me to his boss and the man says, "Oh, family, so are you also a singer?" I couldn't even open my mouth to say my uncle, and then he's an actor, Here in my heart, I'm alone and so lonely.
Yet in my heart, I just yearn for you only. Here in my arms, I long to hold you so near, ever close to my heart. So darling, say that you care. Take this heart I give gladly. Surely you know I need your love so badly. Here is my heart, my life, and my own dear. Please be mine and stay here in my heart. Don't ask why I can't sing because I don't have the answer to that. Dit was ook gesing. Vertel vir ons 'n bietjie van die minstrels in die Malay choirs. Okay. How did that love come? Okay, ek was maar nog 'n leier gewees. En toen ons uitgevind dat ek kan sing, dan kom hulle na my, dus nog belense nie, wil dan nog ek wil dan my ma, my pa toe vra, ek nie kan sing vir die koens nie, ek het daar te begin sing net vir koens. En 'n dag gesing vir koens, ek kan onthou die heel eerste koers wat ek voor gesing het, was die Golden Blossoms in Woodstock gewees. En die kaptein was Pangerien. En ons het die eerste dag lekker geperform en ek het lekker gesing en die tweede dag toe ek weer moet sing, daar is hulle allemaal omgetip en daar het ek gedisqualified. Hy was my eerste jaar. Dus hulle allemaal gedisqualified. En ek het nog op die baie ouens gesing soos Gobi Martin, ek kan net saam gewerk op die Cape Times, hy het in die een department, ek was by die ander department, lekker ouens, en daar is een Gobi die dag en ek het gesing en daar is gedisqualified, niks van die rest van die dinge. Alright. Dat was nou die Koen service. Toe was daar een jaar, dat hulle my weer kom haal, kan ek sing vir een team in Goodwood nie, en ek ken glad hierdie mense daar nie. Ja. En ek ken die plek, maar dus maar net brein mense wat daar gebleid, meeste van die tyd. Ja. En hier kom hulle en maar nou is ek al klaar met die singer, ek wil nie meer nie, want ek studeer 'n bietjie hier, en ek doen dit, en ek doen dit. Nou wil ek eindelijk meer met die Koens en so besig wees. Maar ek kan nog vager remember. Die team se naam is gewees die Showboat Serenaders. Dat is nou 'n klops gewees. Die Koens, ja. Koens. Minstens. En dit was my favorite song was gewees in daai tyd Granada. It's a matter of fact. Amper al die famous singers het hy gesing. Italian song, né? Ja, het was net Granada en toe. En my ander favorite wat gewees, Elvis se nommer. I'll go on loving you. Don't ask me why. Hy was my Koen song gewees. Het jy die pryse gewen? Wag, en nou sê. Oh, okay. Maar ek het so begin sport maak, ek smaak nie met die Joel en almal die en die nie, want dit is nie meer so lekker nie. En ek ken glad nie se ouens van die team nie. Nou is ek sit ek op die steen met my civic klere aan. Ja, civilian. En toe ek nou begin met tyd kom te gaan sing, toe trek ek my aan op die steen en ek spring af en ek gaan sing. Ek klaar gesing het, ek kan nog onthou, die organizer was gewees Jimmy Allen. En hy speel nog die klavier van my en ek sing Granada. En in die case, in die laaste dag, wat in die koppe uit, toe kom ek weer my service met. En toe was nou kom die adult sentimental, second prize. Toe spring ek oor die dinges en ek het my eie kop aan. Net so 'n service. En ek ken glad nie die ons aan die team, ek weet nie wat soort ons het, ek was maar gerekommend na hulle toe. Maar die al was nou 'n ding gewees. En al kop wat hulle die dag gekry het, was second prize, combined chorus, en second prize, adult sentimental. Maar nou die aan, maar ons gelukkig, wat in charge was van my so goed man, ons was 'n hele paspoort van weten, maar hy was in charge van. Nou is dit in die gange die en die aan die jolers, en ek stek het jol my kop, ek was al weer die jol my kop, maar hy een ook na my toe wel, gee ons dat dinges koppies, en die is alles, en toe jale op 'n pikkel
gerabat om te laat sit nie, joh. As hy my kop wat ek Kata julle gaya, julle sal net jou kop gaan dit hulle nie wat my kop jale so I was here last at the conference. Remember, I was last at the conference. En Hollandse team hom likewise. Dit was wel ook gesig, né? Nooit gehou van 'n Hollandse team. Ek het al gesê, nee man, dis boring. Kan nie dis moslims wat nie. Dis boring numbers. Maar hy het toe sy aangaan, miskien met vriende gaan saam met my. Dit was nog een van die beste spanne van die Kaap as die Red Roses saam hulle gegaan. En so het ek my gejoin en laat ons al die jare sing het. Toe laat my solo sing. En die heel laaste wat ek gesing was vir die Violet Service, sing ek solo. En die aandoek sang was in die top uit. En die spanne, hulle practice net daar in die toilet, hulle wil die combine wen, hulle team wen, hulle die wen. My kans kom, ek kan nie glad die practice wat ek op daar. Dus ek inderste nou het ek kop gedaan. Ja, vir die Violet. Ja, surprise. En toe Joel hulle my kop al. Was hy die het dit in Sissel? Ja, Sissel Peters. Sissel Peters. En Gambino. Toe sing hulle dieselfde song. Nog 'n groep sou weer, een groep wil doen ek het deur gekom. Ja. Ja, toe ek Sissel dieselfde song gesing. My lief vir jou van my. So, my lief vir jou van my, Nederland Scotia. Maar hy het mos gedinges iemand tyd. Ek was op 'n styl. Hy het vir hy koste mos iemand tyd. Ek het my natural gesing. Toe was daar nog 'n stryder gewees. Hoe kan hulle vir hom prys gee? Ek sê ek is al. Hoor ek al Jaina vra het Ami vir my se klopse gesing. Het jy nie vir my se klopse? Ja, ek het hy ganses gesing. Hulle het ook 'n flop gemaak. Ek het eintlik hulle gesing nie, ek het hulle gecoach. Ek het storie gehoor. Ek het nog 'n storie. Ek coach vir hulle, ja, van my favorite songs vir group singing. En hulle sing so mooi in die practice. Portrait of My Love, hoor, hy het my een van my famous songs en hulle sing so mooi. En toe hulle die dag op die dinges kom, op die stadium kom, op Edlo Stadium dink ek. Toe hulle daar kom en hulle tyd om te sing, toe is hulle allemaal nat. Allemaal nat. En toe, ek sê wat, die was sing was op bloed. Nee, die was sing, joh. Hulle spoil my best. Hulle het so mooi gesing. Ja, maar mense op die was die gansten. Ja, jy moet uit ook. Ja, die ook agterna. So Maim is my dad's brother. He's got two brothers. Maim passed away. Suleiman, we used to call him Maim. And so my pa solo gesing. My uncle Butamosa het altyd comic gesing. En dan Maim het altyd die voorloper geweest. Hy man het vir jou op bicycle en het op sy kinderpak. Bicycle en bicepstok, alles op sy kinderpak gehad. So anyway. Maar ons vat 'n bietjie met die klopsak, gaan 'n bietjie in die ander direction. Geloof. How important is religion to you? Geloof. Religion kom eerste voor alles. Voor alles. Je kan baie dinge achieve en baie dinge doen. Maar jy moet daar begin en as jy nie die eerste doen nie, dan gaan jy failure wees. Hy moet eers, hy is your first priority, is glo. En, sorry, en hy staan vastigheid aan iets. Ja, dus baie keer, as ek altyd vir mense, like, ons respect altyd al die ander religions en so, but ek voel altyd dat mense, and that's again, it's everyone's opinion, you can do as we all are allowed to do. But I always feel like as a spiritual person, I have something to believe in, I have something to pray to. And if you don't have that, what do you do then pray to? So for Darius, I very top of this. Ja, nee, ek het eintlik 'n uitval gehad met die ek het baie ouens gedinges geleer grouping, ons was groeps gewees, ons was vriende, ons was groupsing, ons ek het al aan baie groeps wat gesit op pad. Ja. En ek het hulle distinctly gesê, ons geloof sê ek hulle. Ons practice 2 keer of whatever ons maak oor die dag wat ons wat practice. Maar op 'n donderdag aan sê ek hulle, daar is nie van die en van dit nie. Donderdag aan moet ons die aan afvat. Can I let explain over that? Yeah. So for those who don't know, Thursday night in the Islamic calendar is when, we go to mosque or Jummah on a Friday. I'll start on a Thursday evening, and that's why when my dad's talking about donderdag aan, because it goes from the Thursday after sunset all the way through until Jummah, which is in the afternoon. Toe kom ek hier aan, toe sê ek ons kan by mekaar kom.
Dan kan ons 'n Om te bietjie sing nou. nee sing, nee, op donderdag. Op donderdag. Maar ons kan dit doen en dit doen, ons kan dit doen. Ek sê ons nie nodig ons kan ons lekker enjoy maar die donderdag anders met ons spesifiek. Een kan sit vir daai iets aan. Toe kom ek lekker die donderdag aan af daar toe sit die twee manne met die gitaar en hulle toe sê ek vir ek is klaar met julle. Pak ek op. Ek maak nie so sports nie. Ja. Want die kom eers. Ja. En ek glo waarlik as jy dit doen en jy staan vastig, dan kan jy nooit fail nie. Dan kan jy enige way kan jy en ek glo daaraan. Jy kan nie mag nie fail. So let's, I'm going to try and get to your question towards the end. So my dad can see if he can answer that. Just try and remind me again. I'd want to get to that. But also praten van geloof en dien and stuff like that. Daddy het en mommy het mos nou obviously Makka toe gegaan vir Hajj en so aan. Daddy, my opa en my oma het ook gegaan vir Hajj. What was your involvement in them, or you and your brothers and sisters' involvement in them going for Hajj? My mother, I actually sent my mother to Mecca that was all the time my wish, because it was always said you can never repay your mom for what she has done to you. So I thought of an idea. I'm gonna send her to Mecca, and still I cannot repay her. But that was my wish, and I got my wish, and I sent it. En Bia was ook in die Makka geweest, mas? Ja, maar Bia was Bia se eie. Op sy eie. Ons meer Bia was separate. Bia getroud met daai. Okay. Hulle was altyd in die En Daddy was mos 'n paar keer saam met Punky geweest. Punky is my dad's youngest brother. Twee keer. Ons het saam gegaan. Ja. Op Hajj geweest. En ons het saam gaan Umrah. Okay. There's a bond between my dad's youngest brother and him that it's indescribable. My pa se oudste, die broer is die jongste. Hulle is inseparable. I've never seen two brothers love each other that much, and that was my experience of what I've seen. Hulle domino saam gespeel, hulle klopse, sing, ghadat, which is the religious type of thing and whatever. Is there anything that you'd like to say, because since I can is there anything that you'd like to say to thank him, or was there any message that you've got for Butamosa? He's always been there, and I know you've always been there for him as well. Because baie kere ons traam te leer die ding, en baie kere het ons nie meer wat hierdie hele gehad in hierdie tyd. Ons het dit nie vandag. My pa en my sister sal nooit dieselfde wees met hierdie in Punky, for example. So I think if there's anything that you'd like to say to him, you're more than welcome to say something. Wat is maar altyd maar so sê ze. Ons altyd by mekaar. Tot nou nog. Ons neem nog by een en die ander. En as iets met hom gebeur en iets met my gebeur, ons is maar altyd die bond bly daar. Ja. Ons was 3 gewees en ons net ons 2 broers. Ja. Maar hulle het eintlik in die Makka gesê toe ons gaan sit. Toe sê die vrou en die mense, is julle ons 2 bly mos saam, wat doen ons dit, doen ons dit. Is julle regtig broers, omdat hy brein is en ek is 'n bietjie ligbak kleed. Toe wil die mense glo ons is broers nie. Ek weet wat hulle glo wat ons. Hulle glo ons is broers nie. Toe moet hy nou hulle verduidelik, nee. Onze ma, onze leraar ma was brein en my vader was ligbak kleed. Ek lyk soos my pa. Maar ons is nog altyd dieselfde. Ons bly so by mekaar. Ons is net op 2 oor wat 3 ons bly. Het jy gesê Umi is van die afstammelinge van Java en Indonesië? Hulle is Javanese, ja. My ma is 'n breinvrou, breinerige vrou. En sy het peetstyl swart hare wat die agter afgehang het. Toe sal ek uitvind dat ons voorouers is Javanese. Java. Want my ma het neef gehad. Jy sê die boere moes hy jou van gegee. Maar kyk hoe net ander gielers maar weer die van. Adams Peters ja, in January. wat ewe ja. En toe hulle my van gegee van Daniels. Kan ook onthou. Ja. Toe verduidelik my ma wat sy van. Sy van was eintlik Anton. Hy was 'n Javanese. Hulle sê die voorouers van Javanese. En hulle is van net jou van gecheck. Ja, hulle sê net jou van. Ek dink my van was ook 'n change van. Ek dink ons is Adam. Ons is die eerste dink ek. Sonder die S. Ons is die eerste. Wat is die ooste kouer? To say why this is by yes and look at my all that it was Adam gewees man. Of Adam is maar ons het Adams. Ek was dit baie tyd oor die 10 minute oor. Maar dan gewoon se maar hierdie move Mitchells Plain. Hoe was dit? Because
you live far away and all of a sudden, this was by choice, I'm assuming. Ja, You know, was uit te gooi van, jy wil ja. na 'n ander plek toe, but then you got married and you moved to your house. Hoe was that experience for you? Maar we gaan maar begin sukkel wanneer die begin. Ons het jou ma was even verwagtend toe ons intrek. In Asia was ons het dit 'n paar dat is Asia geboor. Maar ons sukkel ons sukkel altyd en ons skel nog altyd betaal alati. Maar hy is almal in die game, hy is almal in die game. Maar daar's niks wat ons sê is die mekaar nie. Ons nog altyd dieselfde. It comes back to the question. That's still guys, there are too many questions I can't ask all the questions. There's just too many things. Thank you so much. But Celeste het gevra, what would be your advice, seeing that you and Mommy have been married this long? What would be your advice as an elderly person, as someone that's come from far, from nothing, to still be together for this long? Because it's great if it was, in my opinion, ons skiet te gou op. But also today it's different. Back in the day, dan moet die vrou stil gebly het en you know whatever happened is onafhankelijk and then they married for long. Whereas now it's you know your rights and you understand your things. But where love is concerned and respect is concerned, what would be your advice being married for this long to the younger generation? Met die Sheikh Gabriel het gesê jy as jy vrou praat met dit sê jy's die ek sal nie so sê nie. Nee, ons kom met twee verskillende huise. En ek sal net vir 'n kappel gee wat trou. Daar is een wêreld geskape van deur die Almighty. En wat ek vir hulle wil sê is as jy 'n kappel is en is getroud, dan moet julle net julle eie wêreld met julle eie wêreld uitbreek. Ja. En dan kom as hy outsiders altyd inkom, daar begin die probleem. Probeer om julle eie wêreld op te bou. En nou kom na verstaan. Dan gaan dit gaan nie 'n rosie wees nie. As die tyd van Valerose en as daar tyd van 7 sakke sout op die mos, moet dit dinge. Maar dit is baie important, gevaarlik important. Julle moet as daar iets gebeur is, sit en praat die ding uit. Ek weet hy moment is hulle miskien kwaad en dan gaan hulle so aan, maar sit en praat dit uit. Hy's al in so ons maar deur die jare gegaan dat ons vandag aan 52 jaar by mekaar is. En wat dankbaar connected met hy, like wat is vir die meeste, ek sal nie sê sad nie, but I mean, because we know the world changes, ons weet hy, as technology en die way hierdie groter word, die way ek groter word in Asia en radio is allemaal different. But what do you think you miss the most? And what do you think sal nou soos wat hele groot om jy geword het, sal nou vandag 'n help kan gewees het, sal vir ons better human beings kan gemaak het? What do you think is one or two of those things that's so kom daar wat belangrik is dat ek sê ek sal mis is alles is verander. Alles is verander. Ek kan nie eintlik 'n antwoord gee vir dit. Maar alles is verander vandag soos jy kan nie meer praat. Ek voel gehoop het dat ons weer terug gaan na die ou dae toe. Maar het sal nooit gebeur nie. It's gone now. Ja, nee, ou dae was maar net ons gesê ons kom met die ou skool uit. Nou my pa het altyd, my leraar pa het altyd gesê, wat praat julle nou? Hulle het gesê in die tyd is modern nie, modern nie, so ons nou sê is nou modern nie, en is oud tyd nie. Hulle het my pa het nooit so, ons het gesê, dat is die ou look en die new look. So dit gesê modern nie. In my pa se tyd, dat my pa gesê, wat praat julle? Ek ken die ou look en die new look. En as ek praat so maar Engels en Hollands. Wat wil jy my kom met jou? Ek sien dat as jy loop aan mense op van die community van Woodlands en so aan. Maar julle was eintlik julle as in these people on here, their parents, vir al hulle paas, het eintlik gestart die Woodlands Islamic Society. Ja, was dat. Ja. So hoe was jy by wat het julle begin? Daar by members is nou maninga. Ons het begin by Makkies huis. Okay. Ook aan my nou Makkies moes nou my klein 2-year cousin. Ja. Sy oupa en my oupa's broers. En Ali. Ja, toe ek nou daar inkom, daai aan toe ken ek nie vir hom nie, want hy is maar nou baie jonger as ek gewees.
En toen kon ik ken die ouder, ik ken enkel sy uncle, die jongste uncle, en ek was enkel so strindig gewees, en hy was net 'n jaar of so ouer as ek. Maar toe ek kom nou daar, toe sê hulle gaan nou begin nou like die committees te praat, en ek praat ook met die man toe, en nou klaar toe sê ek my, ja, ek ken nie om te sê, nee, ek ken nie vir nie, vertel even met ons by ekel, en ek het nie, daar het ons begin. Jy kan, en hy, en Wadia sa Tabasi, en Sali, en Nazim Peterson. Ons was die vijanden geweest. Ons was die dingen geweest. Van die masjid. And I remember when we grew up, it was Salah gemaakt in the primary school. Ja, so it was classes to classes met the PA system. Ja, dat was in die dingen in die Ramadan. Ja, toen ons nog geen masjid gehad. Ja, maar dat is wel lekker taart, Saline. Daar zal je komen. But I think it is a nice foundation with the ja, nee. Ja, toe achterna gaat dinge die mekaar toe ons wegtrek en toe dinge en your experience, because there is somebody else in die ou mense top or whatever. Die kinders wat verbyloop, because we live basically in between, we right across a primary school and we're on route to a high school, which is the two schools I went to. As jy die kinders sien verbyloop, is dit dieselfde of is it different? Ja, ek kan 'n boek skryf. Ek het eendag so geskrik. Daar loop op hier 5 high school kinders verby my. Ek het nie geweet dinge is nou worse. Ek het nie geweet dinge is al so ver gegaan nie. Ja. Toe loop hulle verby my en ek is ene wat 'n dagga ryk en 'n wyn ryk. Ek kan dus van ver af opdeel. Ja. En 'n krediet dagga ryk. Maar nou kyk ek aan die groot mense in die pad. My vader en ek kyk net op. Dus die 5 skoolleidjies. Die ontendelike meisiekinders en jongetjie kinders met die het is nog trekkel uit die paladij. En dat is op pad school toe. Oh, dat is nog op pad school. Die het van my regtig dronk geslaan. Ja. En dat is nou al worse nou. Ek verstaan, het gaat nou enkel by die skole aan. En allemaal die dinge dan by je van. Ons kan maar net bid en doa maak. Hy sê, ja, maar my familie en my dinges gebeur nie. Ja. Ja, net hy sê. Maar dit is praat van dit is 'n seenbos, né? Ek speel. Maar ek moet een ding sê, die kinders wat voor my groot geword het, en hulle kinders, hulle behandel vir my as hulle oupa of as hulle pa. Hulle almal respek vir my. Groot respek, ja. Almal al doen hulle verkeerde dinge, daar's maar dan altyd hy respek vir my. Dit is wat ek admire van hulle. We grew up, I think goed as groot wat Christian Muslim at die man uit te skaal. Ja, yes, Maghrib. You know, and my dad's been in between 2 churches also. So my dad and my mom has been to many churches, for 21st and weddings and name gee en almal daai, and we invite our Christian neighbors over, for Ghadat or prayer evening and so on. Almal van julle het ook gevra wat is jou masie? Nou het ek gou met my geroep. Mami, kon jy vir ons? Kon jy langs ons almal. So hy kom. Kom. As my mask, let's come. This is my mom. Hi. And my dad. Say hello vir die mense. Hello everybody, how are you? So my mom's family was thrown out of Simonstown. And my dad's family was thrown out of Newlands. So tell the people how proud you are of your son, man. Very, very, My sister's coming in the background. Was I go for the camera? No, somebody. No, I'm just joking. But I do think I'd like to take this opportunity in front of everybody now to say thank you to you and to you. It's but as colored males especially, ons word groot gemaak om affection te wys en te sê ons is nie vir julle nie. It is something I try and do whenever I can. My only thing that I would always want to do is make the two of you proud. Yeah, but you are already. I am very proud of both my children, and I'm not making who's in the first and in the place. Although I'm the good-looking one. Anyway, but I am really proud
of both of them. Alhamdulillah. Love you. Anyway, guys, so thank you so much for joining us tonight. This is history. You can nooit. To be honest, I've interviewed probably hundreds of people in my life, and today I was nervous. And I was very cool and calm around my father, but I was like, hoe gaat ek dit doen met my pa? And I've always wanted to interview my dad because he has an amazing story. We don't always understand the hell they went through as poor people. And my cousin and I said it before. We said, ons sal nooit so dedelik kan wees nie. We as grown men in 2021, we will never ever be able to be like you guys. Julle het families groot gemaak, religion was top of your game. Julle het sports gemaak, dominoes gespeel, gehad jamas, gehelp met die Islamic, did studies, all of those guys, and raised a family and had jobs. And all we can do is try. And I know there's a lot of people on here watching now who also have lost their family and their parents. And I know for a fact that many of my own family and friends have lost their parents or one of their parents, and especially now with COVID. My sister Asia and I and Roddy, we are so blessed to have you both still with us. You both had scares the last few years, and we almost prepared for the worst. And alhamdulillah, you are still here, because I believe that prayers are the best things. So, and they will always be answered. Yeah. So, Dad, shukran to you. Mom, shukran to you. And to you too. Thank you very much. Guys, thank you so much for joining us. This is going to be, like I said, this is going to be the last one. Hopefully, inshallah, it's now Ramadan, and then after Ramadan, I'll check if I'm ready, and then we'll continue this by doing his Facebook friends every Tuesday and every Friday. Thank you so much for joining us. Have a lovely evening. Bye.